Goeiedag, jy is weer eens ingeskakel hier saam met my Natasha Fiek in die program Mense en Hul Stories. En soos ek vir jou sê, dis altyd vir my 'n voorreg en is altyd lekker vir my om saam met jou te kan kuier. En ek vertrou dat jy geniet die stories net soveel soos wat ek die stories geniet. En ek sê ek hou van 'n storie, nie 'n kinderstorie nie. Ek hou van 'n goeie storie, 'n storie van hoop, 'n storie van bemoediging, 'n storie om vir mense te vertel. As die Here dit vir my gedoen het, kan die Here dit vir jou ook doen. As die Here vir my 'n tweede kans gegee het, kan die Here vir jou ook 'n tweede kans gee. En dit is waaroor Mense en Hul Stories gaan. Mense wat 'n lewensverhale en hulle lewensstories saam met ons kom deel. Nou as jy verlede week ingeskakel was, Erik Adams was my gas in die ateljee en hy is weer eens hier om sy storie verder te vertel. As jy dit nie gesien het nie, gaan op my YouTube channel en gaan kyk sy storie wat hy gedeel het. Gaan op my TikTok, gaan loer daar, is ook nog ander getuienis. So goeiedag Erik, dankie en is goed om jou weer eens hier saam met ons te kan hê. Baie dankie Natasha. Ja, en Erik, vertel gou so 'n bietjie vir die wat nou nie verlede week ingeskakel was nie. Wie is Erik en dan vertel ons maar vir ons jou lewensverhaal waar jy opgehou het, kan jy verder gaan? Want ja, ek het oop mond gesit en luister na Erik se storie en ek wens ons kan soveel meer nog gedoen het, maar hopelik op 'n volgende keer kan ons nog weer van sy storie hoor. So Erik, vertel so 'n bietjie wie is Erik Adams en dan kan jy ook vertel vir ons jou storie. Baie dankie Natasha. Ek is Erik Adams van Gerabou. En ja, ek het op 9-jarige ouderdom begin eksperimenteer met dagga, dit vererger na dwelms toe, Mendrix. En ja, ek het matriek klaar gemaak en soos ek verlede week gesê het, as ek gevangenes toe op ouderdom van 17, 18. Nou ek het opgehou waar ek getransfer word van Poolsmoor af na Jellestroom toe. Ek kom op Jellestroom in die volgende 2 maande stuur ek die boodskap uit, ons moet iets doen. Die tronk is rou, as die TV's, daar's niks voorregte nie. Ek kan nie eens my eie skoene dra nie. Nou rondom die storie van skoene, om jou Nike's te dra in die tronk, het 'n prys gekos, wat niemand weet en ek was deel van die sacrifice. Ek is by Jellestroom, ek indoctrinate 'n gevangenispopulasie van sê 1200, 1300 gevangenes, oortuig ek dat ons gaan vanaand buite slaap. Ons gaan nie terug selle toe nie. En dit gebeur toe so, dat ons buite slaap, laat die helikopters draai op die tronk. Ek maak hysterie, dit het nog nooit gebeur nie. En ons slaap buite. En ek onderhandel, ons is 'n groep gevangenes wat onderhandel, saam met tussen destyds was dit Korabe, was oorsee, affirmative action vat plek, so baie van ons mense kry nou ranke in korrektiewe dienste. En ons onderhandel en die tronk kom reg, daar word breipanne ingedra, dis ketels, dis vleeskrien TV's, maar ek geniet nie van die net 'n dag aan, toe draal hy met koei en al weg, maximum toe, van sy as die opstoker. En die weet terwyl ek op die maximum is, in die F-seksie, die gedeelte noem hulle die parlement, dis net generale wat hier lê. Sure. Almal die, of jy nou uit Joburg se tronk uitkom, Victor Verster, wherever, sy sal antwoord gee by F-seksie, Jellestroom. Dan sal die gedeelte Makouflei, dis die grootste leenopsluitingsseksie in Suid-Afrika. Nou daar breek hulle jou gees. Hulle het 'n spreekwoord, die Here is hier verby. Daar breek hulle jou mens wees. So dis nou amper soos hel, want as die Here verby is, dan moet dit hel wees. Yes, en as sy word toegesluit, as 'n geluk as sy exercise kry. Ons word toegesluit sommer vir 'n week, sonder ons mekaar sien. En daar beplan ons toe, ons gaan die dokter, die distrikgeneesheer, ons gaan maar nou vir hom moet leed aandoen. Van hy trek tronkskoene aan, hy trek sy skoene uit, dan trek hy tronkskoene en oorstok om oortuig, die skoene maak hier niks, maar die skoene gee eelte. En dit kom toe so dat die dokter word aangerand en almal die mense kry straf, except nie. 10 jaar, 15 jaar. En wat in my gaan stel? Daar's nie 'n teken aan my liggaam wat vir jou sê ek behoort aan 'n bende nie. Wat beteken ek het nie tatoeëermerke op my liggaam nie. So die bewaarders moet raai. Yes. Ek het die spreekwoord as my vra, jy wist sê ek is 'n minister without portfolio. Ek is maar net die. En jy weet net as
Ek gaan terug. Nou die nommer het my so gefascineer. 'n 26 weekweek is mos in die kantore van korrektiewe dienste, in die taal van die ouens is die week in die vye van Mapusa. Nou ek het reg gekry wat ek stel glo niemand in Suid-Afrika al ooit reg gekry het nie. My beste pad in die gevangenis was Jerry Baker. Nou die wat nommers is al wie is Jerry Baker. Ek wil hier sy noem wat 'n rank het hy nie. Want ek is hier om die nommer te promote. Ek is hier om God te promote. Amen. Amen. En jy weet wat, ek kry dit reg om die kluis van korrektiewe dienste, waar al die dagga, al die mendereks wat hulle vang, word daar toegesluit. Daai kluis sluit ek oop en ek bring alles terug. Sure. En ek het dit gedoen vir 18 maande. Nou, om dit te vertel, moet ek dit reg gekry as 'n storie vir 'n ander dag. Maar die bewaarder, offisier, as 'n blanke offisier, en hy het die popkroelede jaal gegee. So hy was, ek wil amper sê rassisties. Hy was 'n never die beampte. En ek het vir hom indoktrineer en vir hom laat glo. Kyk jy al met die shell het man, ek het diamonds, ek het jou diamonds gee. En daar was nog nooit zoiets en toe ek die oor toe ek die gant in sy kop het, dat ek nou weet, sy moet nou doen wat ek sê, op so'n expose ek jou. Toe kry ek het reg om dit te doen, en ek het dit vir 18 maande gedoen. En die ouens, ek was moet nie een gehaardste prisoneer. Turner Adams, Dickie Pipe, soos ek nog gesê het, Jerry Baker, generale wat ek weet, die is mense wat ek is in hy generasie, ons is allemaal samen uitrom. En hulle het so van my gehou, van hulle sê my broer, sy het alles van jou mense besoek, ja, maar sy bly in. Ek sê, ouwens, ek is maar net daar, om van my medegevangene, 'n betere kans te gee. Yes. Jy weet net, as ek nog nooit toegelaat, laat 'n ander dis 'n kind, jou was goed was nie. Sy sal pakker het, sy wat die nommer is. Hoekom 'n ander antie se kind vir jou in dissipline hou, maar sy sê, sy in dota, sy is 'n nommer. Sy sal jou eie klere was, jou eie klere. Daai is die nommer wat ek ken. So as ek vandag moet terugkeer tronk toe, sal ek dit nie maak nie. Van die besigheid het heeltemal verander. Hulle die besigheid heeltemal verander. Yes. Van as ek kyk ook, die tyd toe ek gevangenis toe gaan en sy kom op 'n tronk, as sy 10-26 op hy tronk kry, dan is dit baie. Want ons was baie min. As 27 kry sy glad nie. In die land is daar miskien 3 of 4. Dis die tyd waarvan ek praat. En vandag sê nee man, nou ek sê mos, en ek het dit altyd gesê vir die ouens destyds. Ons het gepraat van die millennium, die as 2000 slat. Dan gaan die nommers seker uit. Van as ek kyk die tyd toe ek op Polspoort 1994, toe is Mandela ook daar. En toe sy het uit om van Mandela dood te maak, omdat hy mos nou nie regering in onderhandelinge was en apartheid is nog altyd in. Yes. Maar as ek maar die Here se genade wat gemaak het, dat het nie gebeur nie. Ek was deel van daai wat ek weet, want ek het self 'n wrok teenoor president Mandela, van hy is die rede hoekom ek so aangehou het. Yes. Van ek was onder die indruk, as ons die dag sy vryheid kry, gaan hy nie sê, throw your guns in your pangas in the sea, en dis is 'n rainbow nation nie. Ek het verwag hy gaan sê, ons gaan nou die rykdom gaan ons nou equal verdeel. Laat ek meen die gap tussen daai blanke kind is nou in sy ma se mag en sy klaar biljoenêr. As ek in my ma se mag is, dan moet my ma wonne. Waar gaan sy kimbies, waar gaan sy dit kry? So daai is die difference. En ek dink en ek gaan aan met my tronklewe. Ek het 'n reputasie dat ek is die korrektiewe dienste sê ek is 'n psigopaat. Hulle sê ek is 'n beljalm. Van my mind is iets anders. En as ek net in die mooiste van alles is, van my 22 jaar in die gevangenis, het daar nog nooit 'n 26 of 'n 8 wat die stem, soos hulle sê die melabots. Daar het nog nooit twee gangs mekaar tik en mekaar seer gemaak nie. Dit was op 'n blyd op 'n nippertjie met dit gebeur. Dan staan ek uit. Dan gaan maak ek al stryd om hulle te verstel nie. Dis nie waar wat die dan gaan nie. Ons is hier. Ons enemy is die government. Ons enemy is die wat oor ons aangestel is. Ons moet vir hulle die fight. En ek is uit en ek ontmoet Crystal Met.
En ek raak verslaaf aan tik. En jy weet Natasha, ek gaan weer tronk toe, en as ek tronk toe gaan, ek kry nie maklik 'n gemeenskapsel nie, want ek is 'n opstoker. My leer, ek is 73/1404. As hy ding in Google, dan gaan sy agterkom by korrektiewe dienste, hier's die gevangene. Ja. En vandag, 'n tyd terug toe as meneer Kapapier Meyer van Tiwates geloof, en hy was my bewaarder waarmee ek gedeel het in die gevangenis, hy was Popkroon, en hy weet wat het ek deurgemaak. So, nog baie ander bewaarders wat weet. So, 'n waardige tye red lewens, en as ek moet op live hier alleen vertel, dan is ek moet sê reg. Ja. So ek wil vir julle sê, my lewe in die tronk, ek het die tronk my huis gemaak. En dit vir my gevoel, ek het die tronk op 'n living game gewen. Van hier, ek lewe lekker. In die kamer wat ek gebly het, ons maak ons hy gereite vir ons familie. Was hy happy days, hy was my kamer. En ek wil vir my broers wat my kan onthou buite sê, glo wat sy sien. Van sy wil nie nou glo nie, maar glo wat sy sien. Because ek gaan jou nou vertel, wat die Here in my lewe kom doen. Amen. Net as 2012, as ek weer bevind ek my weer in 'n alleenopsluiting. Alleenopsluiting is 'n enkel sel. Nou ek was vir meer as 3/4 van my jare in die gevangenis was ek in isolation. Because they don't want me in a crowd. Hulle wil nie vir my tussen mense hê nie. Ja. En daar was tye wat ek die toiletpot 'n naam gegee het. Dat ek gaan nou met Colin praat, man. En as Colin my kwaad maak, dan sit ek nog vir Colin uit ook. Dan sit weer hofsaake. Sit ek die pot uit. Dis die lewe wat ek gelewe het. In die 13de Desember 2012. Nou as 'n gevangene discharge, dan maak jy hom as for away. Ek skeer my baard en ek het 'n nuwe outfit. En terwyl ek my baard skeer in die spieël, toe sê die spieël vir my, vandag sluit ek die tronk se deur agter jou. Vandag maak ek jou moontlik. Ek sê, wow, wat gebeur hier? En ek wil nog agter by die skak en sê, ouens, hey, wat gebeur? Ek sê, nee, hulle gaan my nie glo nie. Ja. En ek kom uit die gevangenis uit. En ek los stuk. Net so. Maar ek hou aan met Mendrix. Ek kry weer by Toeday. Ek het nog nooit in my lewe geweet. Ek is allergies vir week. As mense van my week en sy tot hulle skade, van sy lei my maandag op die bakkie, dan maandag aan sy nie 'n power tool oor die elses gesteel. So niemand wil hy gamble vat om my week te gee nie. Yes. En hier kom Toeday en hulle gee my 'n weer. En ek werk by Toeday. En ek raak siek. Ek join Changing Lives, ek loop Changing Lives Center en ek is elke Sondag in die kerk. Na die spieël met my gepraat het, elke Sondag in die kerk. Ek sê bekeer. Yes. Maar ek het dit 'n ligte change gemaak. En jy weet wat, ek raak siek. Ek gaan daghospitaal toe. In die gevangenis het ek 4 keer TB gehad. As gevolg van hy konker het, ek bly in 'n enkel sel, klein spasie, 4 keer. En ek dink toe is TB. En hulle doen toetsen, as jy TB nie. Maar nou vat hulle ekstrale. Nou sit hulle mos hy ekstrale op hy fluorescent light, en daar begin soek hulle na my longe. Van het lyk soos 'n vuilolie is net dik mis. Sure. En TB toetsen kom negatief. Die een dokter sê vir my asma, maar ek weet mos, ek het die asma nie. Hy pomp dit ek sommer weggegooi. En nou raak ek frustrated. Van hier weeg ek 56 kilogram. Ek is vel en been. Maar ek weeg nog. Maar ek kan nie swaar weeg doen. Nou, almal weet Erik wat my keer sê. Nou, 'n mens raak mos dik. Ek sê ek het kanker, man. Ek sê maar by die ek het AIDS. Because something is wrong with me. Yes. En die 15de November 2013 gaan ek na die spesifieke dokter toe. Maar terwyl ek in sy surgery sit, besef ek, nee man, hy gaan ook nog van my vertel van asma, wag. En ek bel my suster, Pastor Mel, ek sê, Mel, maak vir my 'n afspraak by die spesialiste aan Somerset, daar by die regional. Ja. En sy maak in die oor,
ek sal nooit, dis iets wat my altyd sal bybly, van dis die ligpunt in my lewe, van ek het iets gesien. Ek het 'n langmou top aan, van ek kan nie kotmou dra, ek is te maar, met 'n billabong sweet, die son skyn, dokter toe. In by die dokter, ek vertel die dokter, ek rook van 9 af, en onthou in die tronk rook ek meer as buite, want daar's alles is beskikbaar. Yes. En ek vertel hom en die dokter vra my, rook jy nog steeds? Ek sê ja, en die dokter vra my, hoe luid, en ek haal my luid, en hy sê luid, en ek luid, en die dokter sê, blaas dood, en hy vlam movie. En die dokter sê, blaas weer, en hy vlam movie. En om te blaas, is 'n job, ek is so maar moeg ook aan na. En die dokter sê in, die dokter kom met 'n instrument, wat ek weer moet blaas, het so 'n meter op. En ek blaas na die meter movie, en die dokter sê vir my, Adams, as sy moes later kom, was sy lyk. Sy het longverkalking, sy het kroniese bronchitis, en met tyd gaan dit oorskakel na emfyseem toe. So sy gaat nou, ek gaan nou vir jou medikasie gee, sy moet net elke keer medikasie gaan kry by die dag. So ek is kronies, ek gaan nie nou weer uitkom waar ek in is nie. En terwyl hy dokter weggaan, toe my medies, toe noem ek vir die eerste keer God op sy naam. Ek sê, God, ek kan nie nou doodgaan nie. Yes. Gee my 'n tweede kans. En ek beloof u, Yes. ek gaan doen wat ek vandag hier by mense en ons stories doen. Van dit is my lewe tans. Om jong mense, skole, ewen in die tronke, inspireer ek met wat in my lewe gebeur het. Amen. En jy weet Natasha, terwyl hy dokter weg is, vra ek vir die Here, ek soek 'n teken. Die Here om my 'n teken gee, dat ek net moet rus kan uitgaan. En ek kom uit, ek is dik gehuil, my vrou, dus is nog nie getroud nie. Sy sit in die wagkamer en sy kan sien, hier's 'n ander move. En toe ek my voet uitsit en hy's uit hy surgery en eerlik kan gaan kyk, toe gaan sy 'n geweldige slag en die wolke breek oor Somerset-Wes. Laat die paaie, ek praat van, ek loop knie diep in die water, die hospitaal, soos Medicity, daar die pasiënte gedryf van die gange. En dis my teken wat die Here my gee. En jy weet Natasha, ek gaan terug week toe. Die dokter sê, ek moet af, nie weekie. Ek gaan week. 'n maand. Toe sê ek nie meer nie. Sure. En hier sit ek in die ateljee vanaand. Ek het nie 'n longkwalie. Ek het daai behandeling. Ek het dit gebruik van sy moet gehoorsaam wees. Ja. Ek wil mos aan recover, maar ek het dit nie lank gebruik nie, toe ek my ou self. En hier sit ek het 'n longkwalie. Ek is fris en gesond. Ek het verlede jaar 50 geraak. Prys die Here. Maar ek moes op 40 gesterf het. Ja. Wow. En jy weet wat, Natasha, wat vir my so uitstaan. Ek is vandag die leier van Changing Life Center. Ek werk met jong mense, groot mense, wat verval is in dwelms, wat vasgevang is in bendeaktiwiteite, gangsterisme, you name it. En die Here gebruik my as 'n kanaal om ander se lewens te verander. As ons so tronk toe gaan, ek word toegelaat binne die gevangenis om te minister vir hulle oor substance abuse, gangsterisme en whatever. En die resultate. En vir my is dit so amazing dat die duiwel het gedink as klaar met jou. Toe kom die Here magtig teë. Amen. Nou ek het die Here se stem in die tronk gehoor, Yes. 2013. Yes. Maar ek het die Here se hand op my lewe gewaar. En ek dink nie, daar's 'n manier hoe ek dit kan opgee Amen. en teruggaan Amen. in die nommer of Yes. in whatever nie. Yes. En as ek dink, ek het die magdom vriendigheid. Ek kan oral gaan in Suid-Afrika. Ek het nie spotte soos die mense sê nie. Die 28s, hulle dra my op die hande. 27, 26. Want die legacy wat ek in die tronk gelos het, is iets anders. Amen. Tot die Franse wat saam in die tronk was, hulle sal altyd sê, die ou, nice, iets anders. En ek dink die Here het vir my diep pad laat wandel. Amen. Laat ek eendag kan kom sê, Amen. daar's hoop. Amen. En wat my die seerste maak is, ek het so baie vir die nommer gedoen. Maar die nommer het my niks betaal nie. Yes.
Yes. En ek wil op 'n grappige manier wil ek sê, gaan UIF toe. Ek het gewerk in die gevangenis vir R7.50 'n maand. En as ek moet by die einde van die maand, dan gee hulle my net R4.30, want die ander hou hulle tot ek die dag dit staats. Ja. Toe besluit ek, nee, ek gaan uit die gevangene voor my, maar nou die pad iets spit moet nie graaf, want ek maar nooit weer werkie. En so het ek my werk opgegee. Ja. En ek eendag as ek by oopelig, en ek sê, ek daag 'n nommer uit. Sy het my nou kwaai geweek by die nommer. Gaan UIF toe. Dan doen sy aansoek vir UIF. Sy gaan niks kry nie. Niks kry. Wys vir my wat het die nommer vir jou gegee. Ja. Ek sien ek is oor die 30 jaar as ek by die nommer aktief. Wat kan ek wys wat die nommer vir my gegee het? So ons moet die realiteit in die oë staar. Amen. En weet jy wat is waar? Daar is nie hekke vir inkom, daar is nie hekke vir uitgaan nie. Yes. Maar as een persoon waar hy hek kan oopmaak. Amen. En sy naam is Jesus. Is Jesus. Amen. Die nommer het die grootste respek vir Eric Adams. Van ek bedoel besigheid. Ek is nie perfect nie. Ja. Ja. Ek is nie perfect nie. Ek is nie die evangelis of whatever nie. Ek is Eric Adams met my foute. Amen. Maar ek is connected. I'm connected to a higher power. Halleluja. And his name is Jesus. Halleluja. En ek het 'n verhouding met God. En ek kom nie nader van 'n mannekamp af. Nou jy weet dat as ek struggle mos nog met iets man. En ek sê ek gee my test, ek gee so 'n klein gedeelte van wat ek ervaar en ek sê dat die mens is geneig om jou te judge. Yes. En baie mense verlaat kerke omdat hulle voel hulle word op 'n spot gesit. Ek maak my 'n voorbeeld, hy rook nou miskien 'n sigaret. Nou as alles 'n lystekie gooi van jou goeie werke soos vuillappe, dan dink ek, Here, iets vir my 11 jaar terug, het U vir my kom recover en vir my 'n tweede kans gegee. Amen. En U het my nog nie geremind. Is elke dag dieselfde Jesus. Yes. Yes. En ek wil jong mense bemoedig en ek wil vir jou bemoedig wat nog dink ek hou vas met die nommer. En jy weet wat, ek het ook besluit ek moet eendag 'n bietjie TikTok gebruik om mense bewus te maak. Die mense wat so nommer, hulle het geen benul wat is die nommer nie. Want punt nommer 1, jy mag nie sy tatoeëermerk hê by die nommer nie. Sy mag nie hakkel nie, sy moet goed kan sien, sy moet goed kan hoor, so sy moet 'n mediese toets slaag om 'n nommer te raak. En vandag is nie meer dieselfde nie. En as ek by skole kom, ek is baie gefokus op prevensie. Ja. Want ek het gesien, is moeilik om 'n dwelmverslaafde te restore. Yes. Maar is makliker om hy kind van 6, 7, 8 jaar oud die gevare te wys van keuses en te verhoed. Yes. Van as ek een persoon red, dan red ek 'n generasie deur die hulp van God. Amen. En alle eer kom God toe. Amen. By my groep. Ek gaan nogal eendag wil ek hier aan Natasha moet vir my die geleentheid bied dat ek daai manne bring. As 26. Sure. Daai manne wat lyfdiep in die wheelie bin gelê het. Daai manne wat by die diep gebly het. Ja. Daai manne wat down and out was. Maar die Here het my as 'n kanaal gebruik. En daai manne is restore. Amen. So daar is verandering. Amen. Change start with yourself. Amen. Because change heeft start with Eric Adams. Amen. Ik heb lang die blame game gespeeld. Ik heb die system geblamed. Ik heb die government geblamed. Ja. Mijn familie geblamed. Allemaal geblamed. Maar die dag toen ik besluit, hey, you are to blame. Toen kwam my transformasie. Amen. Aan God al die eer. Amen, prys die Here. En ja, ek sien nie ek is baie stil vandag nie want ek luister vir Erik. En weet Erik wat 'n lied kom by my so op is when I think of the goodness of Jesus and what he has done for me, my soul cries out, praise God for saving me. En dit is wat ek sien in Erik se lewe en ook the goodness of God, die goedheid van die Here in jou lewe. En Erik, sommige kere jy sit miskien en luister nou na Erik se storie en jy hoor hoe praat hy van die nommer, maar weet jy, sommige kere laat die Here toe. Dis nie God se perfekte wil nie, dis God se toelaatbare wil. Maar dan sê die Here ook in sy woord in alles werk ten goeie mee. Hy laat ons deur daai proses gaan. Hy laat ons deur daai dinge gaan to get us to a turning point sodat ons op hierdie program en op ander platforms kan vertel wat die Here
in ons lewe inkom doen het. Erik, weer eens baie dankie dat jy jou getuienis kom deel het. Ek vertrou die Here dat jy weer terug gaan wees om jou ander gedeeltes te kom vertel en ook om van hy manne saam te bring, want ek wou al vir Pastor Mel gevra het al, wanneer kom die mense, want ons moet hulle stories hoor, en want ons almal het stories, nie 'n kinderstorie nie dierbare, maar 'n storie om die naam van die Here op te lig, om te sê, die Here het my daardeur gedra. So baie dankie Erik, mag die Here jou ryklik seën, mag jy nog ander mense se lewens gaan bereik, deur jou getuienis wat die Here vir jou gegee het, en ek vertrou dat jy gaan baie jong mense wees, wat hierdie getuienis gaan hoor, ouma, oupa, mammy, papi, daddy, share hierdie video, share dit sy lewe, sodat ons ander mense en ander kinders ook kan bereik in Jesus naam. Baie dankie Erik, en mag die Here jou ryklik seën. Baie dankie Natasha. En dankie vir jou ook wat ingeskakel was, en tot volgende week, selfde tyd, selfde plek, hier saam met my op Mense Engels Stories.